Suid-Afrika, daar is 'n sterk koufront wat die land nader en te danke aan wakse Volta 700 bly my ligte, kamera, rekenaar en wifi aan tydens beerdkrag sodat ek julle meer kan vertel van die koue weer wat op pad is. Ek is seker van ons elkeen het deesdae so 'n oukie nodig, so jy kan druk op die skakel as jy jou eie Volta 700 wil bestel. Maar nou, kom ons kyk na die bibber weer wat voorlê. Vrydag laatmiddag gaan daai sterk koufront die suidweskus tref met sterk winde en wydverspreide reënbuie. Dit gaan 'n sonskyn dag wees en droog voor daai koufront, maar ons windvoorspelling wys die winde gaan optel veral hier oor die westelike binneland met rukwinde van meer as 80 km/h en dit kan veral skadelik wees hier in dele van die Karoo en vir hoë voertuie wat ry op die N1 met ook 'n sterk noordewind oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Die Weerdiens het 4 waarskuwings uitgereik vir Vrydag. Ons stuimige see allangs die kus, 'n skadelike winde in die Noord-Kaap, die Karoo en 'n vlak 5 oranje waarskuwing vir skadelike winde in die omgewing van Beaufort Wes, Graafrynet en omliggende gebiede in die Oos-Kaap. Vrydag sal daai koufront eers laatmiddag die suidweskus tref, 'n prefrontale ligte reën moontlik oor die suidweselike gedeeltes, later verspreide reënbuie oor groot gedeeltes van die Wes-Kaap en wydverspreide reënbuie sal val oor die hoë liggende gebiede. Dit sluit in die verre westelike gedeeltes van die Boland en die omgewing van Stellenbosch en daar in die Wes-Kaap. Soos genoem het, die winde gaan optel voor daai koufront eers laatmiddag die suidweskus tref met sterk winde en wydverspreide reënbuie. Dis 'n koue dag in Kaapstad, winderig net 16 grade. Later sal die reën val oor die verre westelike gedeeltes van die Boland, maar voor 'n koue front gaan hierdie noord-noordwestewind sterk waai en kan ook skadelik wees in die omgewing van Beaufort Wes en Graafrynet. Daai selfde wind gaan bergwind toestande veroorsaak vir die kusgebiede van die Oos-Kaap. Dit sal vinnig warm raak die middag met 28 in Oos-London. 'n Koue oggend, later is dit winderig in die Oos-Kaap, maar is dit darm warmer met maksimum temperature wat 20 grade bereik. In KwaZulu-Natal is dit baie warm en winderig in Richards Bay. Dis 'n meestal sonskyn dag en ook warmer weer lê voor vir Pietermaritzburg, asook die noordelike gedeeltes temperature in die middel tot hoë 20s. Na 'n koue oggend sal dit 'n sonskyn dag wees in Mpumalanga. So rondom 20 vir die Hoofveld, geniet die sonskyn, warm weer terwyl dit nog hier is die komende naweek in Mpumalanga en Limpopo, want teen volgende week Maandag gaan die bibber weer julle tref. Vrydagmiddag 'n gemaklike 24 in die Bosveld. In Noordwes, die oggend is dit koud, later meestal sonskyn dag. Ook 'n lieflike middag, temperature so in die middel 20s met hoëvlakwolke en 'n noordewind wat sou optel oor die westelike gedeeltes. Daai noord-noordwestewind gaan sterk waai teen tye veral hier oor die sentrale gebiede van die Noord-Kaap kan skadelik wees hier in die Karoo met rukwinde van meer as 80 km/h. Hoëvlakwolke gaan beweeg oor die Noord-Kaap en die Vrystaat, -1 in Bloemfontein die oggend, 22 later in Forrestmith met ook daai noordewind wat optel oor die westelike gedeeltes. Vir die oggend in Johannesburg, 6 in Pretoria en dan later gaan dit 'n lieflike sonskyn wintersmiddag wees met 21. En dan in ons buurland sal 'n noordewind ook waai oor die sentrale gebiede en oosweer sal seker maak dit is weer baie warm in Walvisbaai. Temperature in die hoë 20s vir die noordelike gedeeltes. Saterdag gaan daai sterk koufront oor die Wes-Kaap beweeg en stadig ooswaarts versprei. Sneeu gaan val oor die Matroosberge, die Sederberge asook die hoë berge van die Wes-Kaap en baie sneeu gaan val in Sutherland. Die sneeu gaan voortduur Sondag in Sutherland. Dit gaan 'n ijskoue dag wees, net 4 grade. Die reën en ijskoue weer gaan versprei oosvaarts oor groot gedeeltes van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal en sneeu sal dan ook val oor die hoë liggende gebiede hier in die Karoo, die Oos-Kaap. Dit sal ook begin val later in Lesotho en die suidelike Drakensberge. Meld myself en my onverhoof mooi weer. Geniet jou Vrydag.